Goeienaand en welkom by ons aandgesprekke wat tans oor berge gaan. Om na die berge as 'n beeld te verwys om God mee te beskryf is baie gepas. Die beeld spreek van God se grootheid, sy onveranderlikheid, sy standvastigheid. Hy's altyd teenwoordig, hy's 'n rots en 'n skuilplek. Om egter na 'n mens as 'n berg te verwys, voel 'n bietjie verwaand. Die Bybelse beelde soos die gras van die veld, soos golwe wat heen en weer geslinger word, soos mis wat voor die son verdwyn, is meer gepas. Tog doen die psalmdigter van Psalm 125 dit. Ons lees in vers 1, die wat op die Here vertrou is, soos die Sionsberg, wat nie wankel nie, maar altyd vas bly staan. Daar is dus mense wat soos berge is, wat nie wankel nie, wat altyd vas bly staan. Mense wat nogal te vergelyk is met die Sionsberg. Dit is die berg waarop die tempel staan en wat God se teenwoordigheid simboliseer. Daar is dus mense wat soos die Sionsberg uitstaan, wat 'n teken moet wees van lig en vrede. En dit te midde van die goddelose wat beheer oor die grondgebied van die regverdige wil kry, word daar in vers 3 geskryf. Die goddelose wat dreig om die regverdiges ook in te trek in hulle onreg en misdaad. Dit is nog maklik om soos 'n berg vas te staan as daar nie bedreigings of versoekings is nie. Maar om te midde van dit alles vas te staan, soos die Sionsberg, kom nie van self nie. Waar kan 'n mens dan sulke mense kry in die tyd en plek waar ons leef? Mense wat nie ook toegee aan die valsheid en die bedrog en die geweld nie. Mense wat opreg en getrou is in hulle werk en in hulle verhoudinge. Mense wat uitstaan om lig en vrede vir ander te bring. Hoe kan ons as kinders van die Here sulke mense wees? Hierdie mense is so omdat hulle op God vertrou. Op God wat, so leer die digter, die stad beskerm. Vers 2, soos die berge Jerusalem aan alle kante beskerm, so beskerm die Here sy volk nou en vir altyd. Berglike eienskappe, soos onwankelbaarheid en standvastigheid, kom dus nie uit die sondige aard van die mens nie. Is alleen te vind wanneer mense op die Here vertrou. Wanneer mense weet dat God hulle beskerm. Wat weet dat God so is, soos die berge wat Jerusalem aan alle kante beskerm. Wanneer die pelgrims na Jerusalem toe moes stap, moes hulle oor berge en dan deur valleie weer teen die berg op. Die berg waarop Jerusalem gebou is, klim. Hierdie eienskap van omringende berge was in 'n oorlogstyd van groot waarde vir Jerusalem. Voetsoldate kon die stad nie sommer aanval nie. Die berge het hulle beskerm. En so is die Here vir sy kinders. Reg rondom, altyd daar, betroubaar. Daarom kan die Sionsberg, wat bokant Jerusalem uitstaan en waarop die tempel gebou is, kon hy maar uitstaan. Het was nie nodig om hom weg te steek nie, want daar was berge wat hom beskerm het. Daarom kan 'n gelowige ook soos 'n stad op 'n berg wees, soos 'n lig in 'n donker wêreld. Gelowige kan maar uitstaan, want hy weet, die Here omring hom met sy beskermende genade. Vertrou daarom op die Here. Vertrou dat hy jou sal beskerm. Vertrou dat hy altyd daar sal wees. Dat hy reg rondom jou is, vir nou en vir altyd, soos die berge rondom Jerusalem. Vanuit hierdie vertroue kan ons en moet ons opreg en eerlik lewe, sonder vrees vir die vyande, vir die wêreld, uitgesproke vir wat reg is, vasstaande, betroubaar, soos die Sionsberg wat nie wankel nie, maar altyd vas bly staan. Goeienaand.